'n Boom het 'n baie groot voordeel. Hy begin groei uit die grond. Hy ontwikkel sy wortels en sy stam, sy takke, sy blare. As dit 'n vrugteboom is, dan dra hy sy vrugte en hy ontwikkel tot hierdie wil ek maar sê selfstandige plant. En ek dink dit is 'n voorbeeld vir almal van ons. Maar kom ons dink daaraan dat die evangelie van Jesus Christus sekere standaard stel, 'n bewys het van die waarde daarvan om in hierdie evangelie gevestig te wees soos 'n boom in die grond en daaruit uit die evangelie te groei en te ontwikkel tot die mens wat jy behoort te wees. Lees saam met my Kolossense 1 vers 23. Julle moet vas en sterk bly staan in die geloof en julle nie laat losruk van die hoop wat in julle gewek is deur die evangelie wat julle gehoor het nie. Dis amper om soos om vir 'n boom te sê, moenie ander groeiplek soek nie. Moenie op 'n ander manier probeer oorleef behalwe uit die grond waarin jy geplant is nie. En dieselfde beginsel is dan hier van toepassing met ons behoud deur die evangelie. Hy sê dit is die evangelie wat aan al die mense op die aarde verkondig is en waarvan ek, Paulus, 'n dienaar geword het. Die evangelie is die bron, die behoud vir die mens. En as ons die evangelie begryp en waardeer en toepas en in ons laat groei en ons groei deur die evangelie, dan is ons suksesvol. Al is dit dan nie met rykdom en besittings en eer wat dikwels deur die mens as norme gesien word vir sukses nie. Want ons eintlike sukses is in die evangelie en die aanwending van hierdie wonderlike boodskap wat soveel waarde het. En die evangelie is nie maar net 'n paar woordjies nie. Dit begin miskien met 'n paar woordjies, maar soos jy aangaan deur die lewe, ontdek jy elke dag iets nuut in die evangelie, die blye boodskap, en dit maak jou groei so groot voorreg. Kom ons ontwikkel uit die evangelie vir die evangelie tot die eer van ons verlosser. Loop mooi.